skipper het geweet. Toe roep die hoofdienaar die bruidegom en sê vir hom, elke mens sit eers die goeie wyn op. En wanneer het gedrink is, dan bring hulle die slechtes. Maar hier het die goeie wyn tot nou toe bewaar. Jeremia hoofstuk 8, vers 20. Die oes is verby. Die somer is ten einde. En julle is nog nie gered nie. Vader, seën net u woord. Laat u woord net onsself gestand doen. En laat u woord doen waarvoor u dit gestuur het. In Jesus' naam. Amen. Ik heb net één probleem, apostel, met u. Mijn probleem is, je moet nooit mijn broer voor mij laten preken. Laat hij mijn naam preken. Because the probleem is die hij preekt en dan maak ik mij moeilijk. Because allemaal heeft nou de expectation, ik moet preken van mijn broer te preken. Zo is makkelijker als ik is te preken. Amen. Je moet samen lopen vanavond, als je niet samen loopt, je gaat niet meer mis. Zo je nodig om samen te stappen, je nodig om mij te volgen. Volg hem, zeg iemand volg hem. Alles in leven is gekoppeld aan tijd. Evangelist, alles evangelist is gekoppeld aan tijd. Jouw geboorte is gekoppeld aan tijd. Jouw tijd van sterven is geboorte aan tijd. Wanneer een mens saai en wanneer je maai is gekoppeld aan tijd. Alles, de geboorte van een kind, die tijdperk wat de man moet lopen, alles is gekoppeld aan tijd. Die hele plan van God en aarde is aan tijd gekoppeld. Alhoewel God niet gekoppeld is aan tijd. Alles in die aarde is aan God gekoppeld, maar God hemzelf is niet gekoppeld aan tijd. God beweegt buitenkant tijd. Tijd heeft ontstaan die dag toen God die hemel en die aarde gemaakt heeft. En hij zet die maan en die sterren daar. Dus die tijd inschop voor de eerste keer. Dat die zon gaat een zekere tijd op en de zon gaat een zekere tijd gestapt. Maar voor dat gedeelte in Genesis 1 was er geen tijd. En God heeft nog altijd geopereerd in die absence van tijd. Daarom heeft God die nodig om gebonden te wezen aan jouw tijd. Daarom plaagt God het jou niet als je ongeduldig wordt oor jouw tijd. Als je ongeduldig wordt oor die ding nog niet gebeuren. Van God is gekoppeld aan jouw tijd. Hij geeft niet om die tijd van jou uit te lopen. Hij zal het doen op zijn tijd. Because God is niet te doen met tijd. Maar alles in het leven als aan tijd gekoppeld. Salomo komt en noemt het zo. Hij zei dat is een tijd voor alles onder de zon. Een tijd om geboren te worden, een tijd om te sterven, een tijd om af te breken, een tijd om op te bouwen. En Salomo leert die hele ding rondom tijd uit. En hij helpt ons verstaan dat tijd is important. En het is nice om met u te praten in Carrero, because hij is een klomp boeren rondom u. En die boeren zal voor jou zeggen dat tijd is voor hulle important. Because die boer weet dat is een zekere tijdperk van en hij moet zaaien. En als hij die tijdperk mis waarin hij moet zaaien, dan mis hij die oes. Because wanneer hij die tijd mis, dan mis hij die opbrengst. Dat is mensen in leven wat vandaag in armoede is, omdat hij op een ogenblik aan het tijd gemis heeft. En toen mis hij die oes. Because toen die jongen zo'n opportunity geeft om hem aan te nemen, toen was hij nog in die zonde wees. En nu heeft hij leven gemist. Because you've missed it. Grootste probleem in leven is dat mensen hun tijd. Ik kan nou niet zo die beste twister wees. Come on, let's twist. Je kan maar zo, als het groot is. Come on, let's twist again. Like it did last summer. Ai, apostel. Je kan nou die beste twister wees. Maar je is een tijd uit. Because you've missed the season of let's twist. Het probleem in leven is dat ik zie groot mannen wat wil jong wees. Because hulle die tijd van hulle jeug. Nou van hy hoor. Ouderdom van 50 jaar.
18 jaar was, toen zij ten dronken die tafel. Dat is goed. Mensen kunnen alles van je morsen leven. Maar moet je toelaten dat mensen je dit. Van dit is die één ding wat je nooit weer in je leven terugkrijgt. Ons kan weer volgende week komen. Die kan we weer nooit evangelist. Ons kan weer zo zitten met diezelfde suits en diezelfde tie. Op diezelfde posities, op diezelfde doek. Ons kan allemaal weer in diezelfde manier zitten. Ons kan diezelfde beheerders wees. Ons kan hij zuster en daar weer staan volgende week. Maar ons zal nooit weer hierdie oomlik van nou terugkrijgen. Because once die tijd voorbij is die tijd voorbij. Mensen wat trein gereden zal weer de importance van tijd. En hierdie tijd wacht die bus nog. Als hij die bus stopt. Maar treinen heeft hij voor ons gewacht. Als die tijd aangebreken en die trein moet rijden, moet hij hardlopen voor die treinen. Because die trein wacht voor niemand. En ik wil vanavond voor u zeggen, maak zeker, jij mist niet jouw tijd niet. Halleluja. My God. Halleluja. 60 jaar, maar ik wil een kind wees. Kost het mis. Is dat. Jy jou tyd gehad, man. Mensen, jullie denken, Dis 'n tyd gehad. het is lekker om jong te wees, ja. Vraag jullie gewoon mensen. Hulle kan niet eens onthouden hoe vinnig hulle oud geworden zijn. Because tijd net zo. Hij is nou 16. En dan is hij 61. En je wonder bij jezelf, gaat het gebeuren met mijn tijd? Hey. Is je nog met mij? Is je nog met mij? Ik wil weer voor u zeggen, laat niemand uw tijd morsen. Wanneer ik mensen trouw, heb ik nooit mensen gecharged. Totdat ik besef het, mensen morsen met tijd. Dit is ja. Maar jy moet lang Van wag. die trouwen moet 3 uur beginnen. Maar 5 uur wacht ons nog voor die bruidegom. Of voor die bruid. Hey. En nou is jij 2 uur van mijn tijd. Wat ik nooit weer in leven. Halleluja. Zie met mij vandaag. Zie met mij vandaag. Halleluja. Zie met mij vandaag. Halleluja. Dat is important. En wanneer een mens op dit verloor, is dit weg. Kom, ik breng je in mijn tekst. En mijn tekst is Jezus bij je bruiloft. Omdat Jezus genooi is. En hij ziet bij die bruiloft, bij die party. Die party is aan. Die belangrijkste ding omtrent een bruiloft in die tijd van Jezus was die wijn. Die bruidegom heeft geweet, alles mag klaar worden bij die party. Maar die wijn mag niet klaar worden. Die grootste disappointment of die grootste embarrassment voor een bruidegom is wanneer die wijn bij die party ophoudt. Yes. Jezus is bij die party. En dan komt een boodschap. Die wijn Is op. is op. Hey. En dan komt naar Jezus toe met die boodschap. Jezus, die wijn. Zo. En Jezus vrouwen zei maar, wat heeft het doen met die wijn? Ik zei die bruidegom. Dat is die bruidegom. Dat is een wijn. En Jezus zei iets important. Hij zei, vrouw, waarom poddert je mij met iets? Terwijl mijn eer nog hier is. Met andere woorden, vrouw, jij is bezig om mij te plagen. Buitenkant, mijn tijd. Stil. En en die Bijbel zegt, toen hij met Jezus praat, toen zei Jezus verder. Hij zei nou, daar onder aan die kelder staan er 6 klei kannen. En je moet verstaan, ik was al getrouwd, je weet mos. Maar je trouwen heeft ons een team
Alles moet rooi en wit wees. Allemaal moet lilac en daar is een team. Daar is een skakering waar volgens alles moet uitwerken. Alles moet mooi uitwerken. En als die preekstoel laat staan en hij past die in bij die scene, dan moet ons om iets wegsteken. Because hij morst die deco op. Hij plaat die probleem met die kleedpotten. Is dat die kleedpotten heeft gepast bij die deco. Van die kleedpotten was net gebruikt voor voeten was en voor handen was. Het was goed wat bij je trouwen inpassie. En toen het die inpassie, toen vatten we die kleedpotten en hulle sit die kleedpotten in die kelder in. Because die kleedpotten pak je in nie. Maar hier het hulle probleem met die wyn. En Jesus vraag nie vir die goed wat by die party staan nie. Hy sê bring my die kleedpotte wat die inpas by die party nie. Bring hulle vir my. En ek gaan kyk na kleedpotte. En in my gekyk na kleedpotte stumble ek in die boek van Jeremia in. Van Jeremia afgaan naar die pottenbakkershuis. En die Here wys hom klei op skywe. En die Here eindig hier vir hom te sê, ek is nou die pottenbakker. En julle is die klei potte. Ek is die pottenbakker. En julle is die klei potte. Ek sê, Here, het maak nog nie vir my sensie. Die Here sê, wag. Kyk net hoeveel potte daar gestaan het. En ek gaan kyk en ek sien 6. En ek onthou op die 6de dag het God die mens gemaak. Die nommer 6 represent men. En ek sien uit die tekst die kleipotte het gerepresent hulle wat nie goed genoeg is om in te pas. Jy begas mense wat jou nie by julle soekie, wat jy pas nie in nie. Sy pas nie in by die dekor nie. Dat familie wat jou nie eens nooi nie. Because sy pas nie in by die dekor nie. Alles blijf jou af. Because hy pas nie in by die dekor nie. En jy is soos iemand wat weggesteek is. En nou goed, niemand neem van jou notice nie. Niemand praat van jou nie. Niemand vraag jou om te bid nie. Niemand vraag jou om die papier te lei nie. Niemand vraag jou om die worship team te wees nie. Niemand vraag jou om iets in die kerk te doen nie. Because allemaal sê jy pas nie in nie. Allemaal sê jy is goed genoeg nie. Allemaal sê jy is recht vir die oomblik nie. Allemaal sê nee, ons wil haar nie heen nie. Maar die oomblik toe daar niks in die tafel is nie. Toe die wijn opdroog, toe kom Jesus op die scene. En Jesus vraag nie vir hulle wat voor is nie. Jesus vraag nie vir hulle met die posities nie. Jesus vraag nie vir die apostels en die profete nie. Jesus sê, hey, ieder staan na kleipotte. Mense wat afgeskryf is, mense wat nie goed genoeg is nie. Mense wat ander mense op neerkijken. Bring vir my die kleipotte. Satakaboshe. As mense, ander mense sien jou nie raak nie, maar God sien jou raak. Ander mense weet nie van jou nie, maar God sien jou raak. Ander mense weet nie wie jy is nie, maar God sien jou raak. Die Bijbel sê dat terwyl Samuel by die huis van Jesse instap, terwyl hy instap met die olie om 'n man te salf, die Bijbel sê toe bring Jesse sy beste 7 seuns, die manne met die mooi aantreklike gesigte, die manne met die mooi liggaam portiere, die manne in die koning se armee, hulle weet hoe om aan te trek, hulle weet hoe om hulle self te kontak. En Samuel sê vir homself, ons gaan nie vir David roep nie, because hy's 'n kleipot, los hom in die veld, want hy's nie goed genoeg nie. En die Bijbel sê toe Samuel die eerste een van Jesse se seuns sien, toe sê Samuel, die moet nie koning wees, maar God stop vir Samuel. Hy sê, Samuel, die probleem wat ek met jou het, jy kyk na die man se hande, jy kyk na sy postuur, jy kyk na sy werk, jy kyk na sy posisie, jy kyk na wat
kyk nie so nie. Ek sien iemand raak wat ander mense nie raak sien nie. Wat ander mense nie weet wie is nie. Ek sien hom raak. Ek sien die kleipotte raak wat ander mense nie wat weet nie. Ek sien hom raak. Iemand sê Here sien my raak. Halleluja. Sien my raak, as ander mense my afskeid, sien my raak, Here, wat ander mense dink, ek is niks, sien my raak, Here, ek het een prayer wat ek put, ek sê, Here, as jy met my aanneem, as niemand my raak sien, moenie my toelaat, dat mense, ek kan mense guns het, maar laat ek liever u guns het, en nie die mense se guns, laat niemand my like, ek myn nie, solang u my like, net soos ek is, ek sit hier in my altyd, en elke plekje, maar ek sit by God, en voor je te veel schreeuwen. Voor je te gewekstijd te voor. Hey, glory to Jesus. Van die kleipotten. Zegt Jesus nog iets? Hij zei, voor zullen die potten van achteraf brengen. Voor op die tafel. Moet niet van mij kleipotten brengen. Voor die kleipotten die vol is. Probleem in kerk is niet. Apostel Leerman. Is dat als mensen wat gebruikt wil worden. Maar het is net een leer kleipot. God kan met jou niks doen. Dat is mensen wat God al van voren toe gaat brengen. En elke keer als ze hier komen, dan zie je. Kleipot is dan leeg. Hoe kan ik een kleipot vol maken? Hoe kan ik jou gebruiken? Als ik klaar niet invult bij die deco niet. Maar behalve dat, zijn niks om te geven. Problemen kerk is. Vader. Er zijn mensen wat weer om koek te bakken. Hey. Er zijn mensen wat hier om voor te wees en parties. En die beplanningen van die kerk. Alles leeg. Hey. Als het niet God komt. Jesus. Apostel. Die Bijbel zegt, toen Samuel die 7 broers ingebrengen. Die van die historie zegt, apostel. Die historie zegt, Samuel heeft met een kruik olie gekomen. Halleluja. En toen Samuel bij die olie staan, zei die Bijbel. Toen die eerste broer voorbij gaan, toen leed die olie stil. Amen. Die tweede broer voorbij gaan, toen leed die olie stil. Die 7e broer voorbij gaan, toen leed die olie stil. Maar die geschiedenis zegt, toen David zijn voet aan die drempel van die huis zit. De geschiedenis zegt, toen begon die olie te koken. Because even the olie can identify of je iets op jou hebt of niet. Toen ik een kind was er een advertentie op die apostolische orde. Die advertentie was een Cremora. My God. En wanneer zijn die ijskast, die ook rondvallen in die ijskast, ik zoek naar die Cremora in die ijskast. En hij zei, mijn vrouw, waar is die Cremora? En dan schreef zij, it's not inside. It's not inside, it's on top. But in this season, we do not want it to be on top. We want it to be inside. Dan moet iets in jou wezen. Maar dan zijn we heel God moet jou gebruiken. Moet hij zeker maken als iets in jou. Hij draagt iets van de Heer. Hij draagt iets wat jou aanvaardbaar maakt. Bij God aanvaardt jou niet wat jou lukt. God aanvaardt jou bij wat wat je draagt. Wanneer die engel van Maria zei, you are blessed and highly favored, dan betekent het die Maria was iets in. Maar die reden waarom ik van zei, you are blessed and highly favored,
was van dit wat Maria gedraai het. Wat sy gedraai het, het haar favorite gemaakt. En ek wil vir jou sê, dat als jy iets in die Here wil wees, maak seker jy iets in jou. Because wat jy in jou het, gaan maak dat God jou gebruik. Because God gaan die leerpot bring. En weet jy, dat is net vir die kerk. Dat is net wat jy voor gebruik. But I found in the season, this is what I found. Dat is mannen wat in bedieningen staan, maar hulle is net leerpotte. Hey! Hulle is net daar. Hulle is groot name van hulle voorgestel wil word. Hulle roep hom op te bid. Hey! Die broer vra hulle agter sit, by die kon bid nie. Dan kom hy voor en sê, hey Maris, miskien was die broer nog nie by my inseningsdiensie, maar ek is nie meer 'n broer nie. Ek is nou 'n apostel. Ook nie hy by my, is as die man nou begin bid, gaan die krag val. So ek staan al gereed. Maar as hy begin bid, dan hoor ek Jesus sonder skoon. Onderwyser. Is nog klein. Nog klein. Hy is getres. Yes. Hy is aangetrek en die dekko aan. Die fijne son. Ons. Hy wil vanavond announce in die atmosfeer. Dat gaan een season aanbreek. Oh Jesus. Van God die mannen wat gedink het hulle dra iets. Gaan remove van die poep. En hy gaan mense bring wat die bediening uitdra nie. Achter in die stoorkamer uit. En God gaan hulle bring in plekke. Because hulle mag hulle nie gesien het nie. Maar hulle dra iets. En wat hulle dra, maak hulle acceptable. En ek denk sê, toe hulle die wyn in potte bring en potte is allemaal volgemaak. Bijbel sê, Jesus, skink nou van die water in die wijnpotje. Die Bijbel sê, hulle skep die water, hulle vat het vir die hoofdienaar, en hulle gee het vir die hoofdienaar in sy hand. En die hoofdienaar vat die water, en hy proe dit. En die hoofdienaar maak 'n stelling. Hy sê ek was al by baie troues. Sê by al die troues sit die mense altyd die beste wyn eerste voor. En hulle los die slegte wyn waar hulle dronk is. Hy sê maar julle het dit different gedoen. Julle het die beste wyn vir laaste gelos. Wil jy maar hoor wat die Here sê? Daar was ander mense voor jou gewees. Wat ander mense van ophef gemaak het. Hulle het hulle op hulle hande gedra. Hulle het hulle geprys, hulle het hulle geglorify. Maar van 'n God jou in jou seisoen bring, gaan jy beter wees as wat jy gaan beter wees as wat voor jou gewees het. Jy gaan beter vertoon as wat voor jou gewees het. God sê ek het gelos vir 'n seisoen soos die. In die seisoene gaan ek mense bring wat nie gerecognize is nie. En ek sal die beste van laaste hou. Ek sal die beste gee. Want almal dink die beste is verby. Sal ek die Here hoor my, Here Jesus, hoor my. Ek sal die beste bring. En 'n oomblik van almal dink die beste is my. So, ek voel my spirit leap. Ek voel my spirit springe. Ek voel my spirit springe. Because ek verstaan hierin. Ek is in 'n kerk wat gebou is met houte en gebou is met plate. En ander mense wat kerke het, gebou met stene. Hulle kyk neer op ons. Hulle dink ons is nie goed genoeg nie. Maar ek wil gou vir jou sê, daar is iets besig in hy gebou om te gebeur. Daar is kleedkanne besig om
Because wat ons draai iets. Hey, ek draai iets. Hey, ek draai iets. Ek was slim. Kom ek vat jou terug. Maar die conversation van Jesus en sy ma. Jesus, die wyn is op. Wat het ek met jou te doen? Bro. Wat my uur het nog nie aangekom. Die fout wat Jesus amper maak is om sy uur te mis. Because as Jesus geacted op wat sy ma sê nie, het die kleedpotte nog gestaan. Waar hulle gestaan het. Maar toe Jesus in sy uur instap, toe kom hy iewers verlossing. En ek wil vanavond vir iemand sê, daar is iemand se redding wat van jou afhang. Maar jy mis jou uur. En wanneer jy in jou uur inkom, dan sal jou huis gered word. En jou man sal gered word. En jou kinders sal gered word. Because you step into your hour. En ek wil vanavond vir iemand sê, moenie jou uur mis nie. En ek wil announce in hierdie plek, dat die is jou uur. 'n uur waar die Here in jou wil werk. 'n uur waar die Here groot dinge deur jou wil doen. 'n uur waar die Here sy hand aan jou wil openbaar. Die is die uur. Jy mag miskien 'n klomp goed gemis het. Jy mag uitgemis het in lewe. Jy mag uitgemis het in werk. Jy mag uitgemis het in opportunities. Baie geleenthede het by jou verby gegaan. Maar vanaand roep ek die uur terug. Wat verby jou gegaan het, gaan weer by jou verby kom. Ek roep vanaand jou uur terug. Jy het goed verloor in lewe, maar die is jou uur. Jy het goed verloor in jou huis, maar die is jou uur. Jy het jou kind verloor, maar die is jou uur. Jy het jou geleentheid verloor, maar die is jou uur. Hoor my vanaand, die is jou uur. Holy Spirit. Jeremia hoofstuk 8. Die oostyd is verby. Somer is ten einde. En jy is nog nie gered. Because you have missed your hour. Jong, my sê, weet jy hoeveel geleentheid jy gemis het? Mama, ek weet jy hoeveel goed by jou voorbij gegaan het. So hartseer wat jy het is as gevolg van jou uur wat voorbij is. Seer wat jy het counter, jong meisie, is gevolg van jou uur. Jong meisie, kom ek praat so met jou. Is wat die Here sê, die duivel wil jou uur steel. Nee. Kun jy jou gemolesteer. Die duivel wil jou uur steel. Kun jy jou werk verloor. Mama, die duivel wil jou uur gesteel het. Toe die huwelik op die rotse loop. Die duivel wil jou uur gesteel het. Toe jou kind aan die dood afstaan. Om my sê, die duivel wil jou uur gesteel het. Toe een jongman jou mag vat en jou net so los. Toe het jou swanger maak en jou los om een leerkind groot te maak. He thought he has taken your hour. But I have an announcement as an apostle in this hour. That this moment, that is your hour. Die seer wat jy verloor het, wat jy encounter, it will be healed in this hour. Dan wat jy frustrasie wat jy het, jou depression wat jy aanlei, will be healed in this hour. En ek gaan nie
Alang protocol maak. Maar ik zie en die geest sien ik die klok staan op die 59ste minuut van die uur. And you can miss this hour, or you can step into your hour. So, as jy sê, dis my uur, kom gauw.